My oupa Toby Winterbag het in die laat 1930s op N1 gewerk tussen Laingsburg en Beaufort Wes. En ek dink dis waar hy sy liefde vir die geeltrekkers vandaan gekom het. Hy het in 1955 na 'n mislukte vennootskap in Robertson sy eie besigheid begin as TJ Winterbag Eiendoms Beperk met 'n ou D6 en 'n D7 bulldozer. In 1963 het hy De Doorns toe getrek en daarvan af is ons gevestig in die vallei. My oom Anton Winterbag het in 1970 die besigheid oorgeneem en toe as AJ Winterbag handel gedryf, waarna my pa François Winterbag in 1974 die besigheid betree het. Hulle het in 1980 die Winterbag Broers Handelsmerk gestig en in 1990 het ons ons eerste slootgrawer gekoop. In 2005 het ons ons eerste mini slootgrawer gekoop en dit het so uitgebrei dat nou al 9 van ons 31 Cat masjiene mini slootgrawers is. Ons is baie lief vir ons Cat masjiene, want hulle gee vir ons die beste uitbreekkrag in hulle klas. Die laagste brandstofverbruik per kubieke meter grond wat jy moet skuif. En dis kostes wat ons direk deur kan sit na ons kliënte toe. Wat lekker ook is van Barloworld, hulle is al 100 jaar in Suid-Afrika konstant hierso. Dis nie ons wat kom en gaan nie. So jy weet, as jy die masjien koop, jy gaan deur sy hele lewe sal jy 'n naverkoop diens kry by die agente. Ons gebruik die Cat 305 mini excavator na die oes as hulle moet borde uithaal, dan gebruik ons hulle om die stokkies uit te haal en die pale uit te haal. Dan kom die groot masjiene in en doen hulle voorbereiding. Daarna moet die klein masjienkies weer teruggaan om die pale te plant, besproeiinglyne in te sit, ankers in te sit. Dan voor die oes, dan moet hulle weer deur die plaas gaan, plaas 'n bietjie opruim, netjies maak. Werk in die mense se tuine. Dis 'n baie veeldoelige masjien. Wat ek hou van Barloworld nog is, dis 'n baie persoonlike diens. My kinders ken al die manne by Barlows. Hulle bestel hulle modelmasjienkies wat moet volgende kom. So dis 'n baie persoonlike besigheid. Dis mense wat Afrikaans praat. Dis mense met wie jy pad kan stap. Winterbag Broers is al 'n kliënt vir 70 jaar met Barloworld Equipment. Die Caterpillar masjiene wat ons vir ons kliënte beskikbaar het, is vanaf die 30 306.5 deur tot 20 ton, 30 ton, 40 ton tot by 95 ton masjiene. Vir ons en die boere is die 306.5 'n goeie masjien, maar nadat ons met hulle gesels het, met ons kliënte, met Winterbag Broers, met ons nou die 305 compact radius ingebring. Hy is perfek vir daai areas waar jy beperk is, waar jy nie genoeg ruimte het nie vir die tussen die boorde werk. So dis 'n goeie all-rounder, as ek dit so kan sê, op die plaas vir daai los werkies het wat jy moet doen. Die 305 het ook 'n swingboom wat vir jou 'n bietjie meer opsies gee. Die trekwyte, as ek dit so kan stel, dis 1.98 meter van die buitekant. Dit het ook 'n Cat C1.7 turbo engine in met 29 kilowatt, soos 'n kragtige engine, ligge brandstof. Die 305 kom ook nou met 'n two-way flow stelsel op wat standaard van die fabriek af is. Nadat ons ook met ons kliënte gesels het as hulle work tools wil gebruik, soos ons praat. So dit gee vir jou baie opsies. Daar's 'n hele katalogus van work tools met Caterpillar wat beskikbaar is saam met die 305. Ook nou met die 305 wat beskikbaar is, is die bracket vir die thumb. Ek wat jy gebruik om die klippe mee op te tel. Dit kan ook bestel word as deel van die work tools. Nog 'n goeie eienskap van die 305 is dat jy die keuse het, hy kan kom met staal tracks of rubber tracks, na gelang van jou applikasie en die werk wat jy doen. En dan jy kan ook tussen hulle twee kan jy interchange. Jy kan die staal op die rubber of die rubber op die staal en dis net die track self. Jy het nie nodig om die rollers of die idlers te vervang om dit te doen nie.